Jy is baie meer werd as wat jy dink jy is. Kan ek dit weer sê? Kan ek dit herhaal? Jy moet dit hoor. Jy is baie meer werd as wat jy dink jy is. Want weet jy wat? Die wêreld wil hê jy moet dink jy's niks. Die omstandighede wil hê jy moet dink jy gaan dit nie maak nie. Jy wil vandag na jou brein kyk, jy wil na jou verlede kyk, na jy met jou die omstandighede kyk, na jou verliese kyk en alles wat in jou lewe gebeur het, dan dink jy by jouself, ek weet nie eintlik of ek enigiets van waarde is nie. Hoor vandag, jy is meer werd as wat jy is. Want die Bybel sê in Matteus 10 vers 31, wees dan nie bevrees nie, julle is meer werd as baie mossies. God se oog is op elke mossie, maar hy sê ek is nog meer werd as dit. Jy is nog meer werd as dit. Ek en jy. Ek is gekoop teen 'n prys, die bloed van Jesus Christus. En ons waarde, jou waarde, word nie bepaal deur mense se opinies nie, deur omstandighede nie, deur wat die dokter se verslag gee nie en wat jou bankstate sê nie of wat die politiek is vir omstandighede sê of wat die nuus sê nie. Jy word vandag gesê wat God sê, en God sê jy is baie werd en jy het 'n waarde en jou waarde is in die Here Jesus Christus. Geniet dit, stap daarin, prys die Here, loof die Here, kyk op vandag, tel jou kop op vandag. Ek wil amper vir jou sê, vat jouself aan die kraag en sê kom aan, ek is meer werd as om so negatief te wees. Ek is meer werd as om elke keer fout te vind met alles. Ek gaan verklaar dat Jesus is my bron. Ek gaan verklaar dat Jesus my liefhet en dat Jesus aan my kant is. Sê dit vandag, verklaar dit vandag, glo dit vandag, want jy's kosbaar en waardevol vir die Here. Sê amen daarop, man. Vertel die vyand dat jy's meer werd as wat ander mense gedink het. Jy's gekoop deur die bloed van die lam. Vader, in Jesus naam, dank ek U dat U voorsien en dat ons vandag kan meer werd wees as die mossies. En Here, al is U oë op elke mossie, hoeveel te meer is U oë vandag op ons, Here, op jou vandag, sodat jy die oorwinning kan kry in Jesus naam. Amen. En God bless. Volg ons en geniet die woord van die Here.